Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandag aand. En baie dankie dat ek die voorreg het om saam met julle te kan bid vanaand. Ek hoop julle het 'n goeie dag gehad en dat julle week op 'n hoë noot begin het. En as hy nie op 'n hoë noot begin het nie, dan weet ek hy gaan op 'n hoë noot eindig. Amen. Amen. Kom ek bid vir ons. Here, aan U alle eer, lof en heerlikheid dat ek na U toe kan kom vanaand. En vir U te kan dankie sê, Here, vir nog 'n dag in ons lewens toegevoeg. Dankie vir alles wat ons kon doen, vir alles wat ons kon uitrig, bereik het. Dankie, Here. Dankie vir U seëninge en dankie vir U voorsiening in ons lewens, Here. Vader, ek bid vir my boetie en sissa, die wat bevoorreg is om 'n nag van rus te kan betree. Vra ek, Here, om vir hulle toe te vou met 'n soete nagrus. Liewe Here, mag hulle goeie rus inkry. Ek bid in Jesus naam dat hulle uitgerus môreoggend sal opstaan. Mag die hand van kalmte oor elke een wees vanaand, Here. Ek bid dat hulle rustigheid sal ervaar in hulle gedagtes en in hulle harte, Here. En Vader, mag daar niks wees wat hulle slaap gaan kom steur nie, in Jesus Christus naam. Vir die wat werk, Here, sê ek vir U baie dankie vir dit wat hulle opoffer om te kan werk, Here, familietyd. Liewe Here, dankie. Dankie dat hierdie mense so 'n mooi voorbeeld is van iemand wat regtig 'n hart het om vir hulle gesinne te sorg en vir hulle families. Ek bid vir 'n seën oor hulle werk, 'n seën oor hulle finansies, 'n seën, liewe Here, oor hulle as mens, oor hulle gesondheid. Asseblief, Here, versterk hulle sodat hulle krag sal hê om deur hierdie nag te kan doen waarvoor hulle geroep is om te doen. Asseblief, Here. Vader, sal U asseblief elkeen beskerm deur vanaand en hou vir hulle veilig, Here. Asseblief, my Vader, in Jesus Christus naam is dit my gebed, aan U alle eer, lof en heerlikheid. Amen en amen. Julle moet 'n baie geseënde aand verder hê. Kyk mooi na julleself. Tot môre toe. Totsiens julle.